Heerlik, wil julle gou wys die orders van my ek besig was die afgelope 2 weke. Ek het die olifantjie gemaak. My ma het die koek gemaak. Julle kan gerus kyk op Sweetie Baker se page op Facebook. Dit het so 3 tier koek logo. Toe hierdie marshmallow bouquet goeders. Unicorn cupcake toppers. Cookies en die koektoppers. En toe hierdie Pokémon figuur, ek dink dis van Pokémon. Hierna gaan julle die koekies meer up close sien, een vir een. Daarna het ek die goedjies begin verpak, net once of al die koekies saam, weer die figure en dan 'n paar cupcake toppers en nog 'n figuurtjie, nog cupcake toppers. Voordat jy iets op my order, denk hoe die, dit gelyk vir die artist, dit lyk soos 'n klein duiveltjie, voordat dit beter gelyk het. Hier wys ek maar net hoe die pakkie toegedraai het as jy iets van my ontvang. En dan gaan ek volgens meer. Hoop julle het 'n blessed naweek verder. Tot ziens. Bye.